Goeienaand en welkom by die Weersentrum. Nog 'n droë en warm dag oor die hele Suid-Afrika. 'N paar hoëvlak wolke oor die Wes- en Oos-Kaap. Sirus wolke vandag oor die binneland, KwaZulu-Natal, asook die Noordooste. Iets interessant om te sien op die satellietbeeld, 'n tropiese sikloon van Tala in die Indiese Oseaan besig om weswaarts te beweeg. Nou eers 'n kategorie 1 sikloon, maar sal versterk in 'n kategorie 4 sikloon teen volgende week. Môre bewolk en mistig in die laafveld asook langs die Oostelike Platoorrand, maar oor die res van Suid-Afrika môre nog 'n droë en warm dag. Sonnig en warm veral in die Noordooste. 'N Paar hoëvlak wolke oor die Wes- en Oos-Kaap, windereg vir die binneland van die Noord-Kaap met 'n noord tot noordwestewind van meer as 30 km/h. En in dieselfde omgewing het ons 'n hoë brandgevaar. Sonnig en droog môre in KwaZulu-Natal, maksimums rondom 30, 32 in Ladysmith, Ulundi en Richards Bay. Ook 'n droë dag vir die Oos-Kaap, sonnig oor die hele provinsie, so paar hoëvlak wolke langs die kus, 28 in Oos-London. Hoëvlak wolke môre oor die suidkus, 25 in George, sonnig en warm in die binneland, 34 in Beaufort Wes, Graaf-Reinet, asook Somerset Oos. Dis 'n matige dag vir Kaapstad met 24 grade, hoëvlak wolke oor die provinsie weer eens, maksimums rondom 30 in die binneland. Dis koel in Alexanderbaai, gedeeltelik bewolk net 22, maar warm en droog oor die res van die Noord-Kaap. Ook 'n warm dag vir die Vrystaat, sonskyn met 30 grade in Bloemfontein en Fourierismith. 'N aangename dag vir Noordwes, bly droog, 32 in Rustenburg, 29 in Ventersdorp en Potchefstroom. Ook 'n droë dag in Limpopo, sonnig oor die hele provinsie, rondom 30 grade in die Bosveld, 29 in Polokwane. Ook 'n maksimum van 29 môre in Mbombela en Sekunda, 28 vir Ermelo. Nog 'n droë en warm dag oor Gauteng, ook 'n maksimum van 29 in Johannesburg, Vereniging en Soweto, 31 in Pretoria. Geen reën ook vir Namibië, 'n maksimum van 34 in Kitmanshoop, warm in Walvisbaai, 32 grade. Sondag en droog in die noorde, 34 in Oshikati. Hier is die noord tot noordwestewind oor die Noord-Kaap, 35 km/h by Sutherland met 'n matige noordoostewind in KwaZulu-Natal. Teen Vrydag se kant weer eens ongelukkig geen reën oor die hele Suid-Afrika, sonnig en droog, 31 in Pretoria, se paar wolke oor die suidweste en teen die naweek se kant gedeeltelik bewolk vir die Wes-Kaap, Noord-Kaap en Oos-Kaap, sonnig en warm in die noordooste en dan eers teen laat die aand ligte motreën oor die suidkus, 24 in Port Elizabeth. Onweer of mooi weer, geniet jou aand.